Baie welkom by vanaand se studie. Ons is by 1 Korintiërs hoofstuk 10. 1 Korintiërs hoofstuk 10. Dis die laaste hoofstuk uit hierdie handleiding deel. En dan is daar hoofstuk 11 wat ons nog gaan doen. En by 11 is dit die laaste deel wat handel oor die sakrament van die nagmaal. En dan by 12 tot 14 gaan ons sien, dit gaan oor die gawes van die gees, 12, 13 en 14. En dan 15 gaan oor die opstanding gaan en 16 gaan ons dan afsluit. So daar is 'n kans dat ons dalk sal aangaan met 'n volgende deel. Ek sal vir jy vraag as ons aan die einde van 11 is, wil jy aangaan, dan kan ons nog die laaste deel van Korintiërs doen, anders gaan ons na iets die Ou Testament toe. Jy moet maar net praat. Goed, by 1 Korintiërs 8 het ons gesien dat die apostel praat oor die eed van afgodsoffers. Wat onthou jy van daardie hoofstuk? Hoofstuk 8, die eed van afgodsoffers. Wat kan jy daarvan onthou? Enig iemand. Kom ek vra die ander vraag. Wat kan jy onthou van sterk en swak in die geloof? Want dis waaroor dit gegaan het in daardie hoofstuk. Wat beteken dit om sterk in die geloof te wees? Ek hoor nie mooi nie. 'n Lange tyd in die geloof veroorsaak dat jy sterker in die geloof raak, omdat jy meer vas is op die beginsels van die geloof. Wanneer is jy swak in die geloof? Hy sal nou sê, omdat as jy kort is in die geloof. Nee? Dis hoe skool hier gewoonlik om antwoord. Lach jy dit weer die ander kant. Maar wanneer jy beginsels raakloop wat vir jou 'n bietjie gooi, en jy is nie seker, is dit nou reg of is dit nou verkeerd nie? Of kan ek dit doen? Want wanneer ons met swak en sterk in die geloof te doen het, het ons baie keer te doen met grys areas in die geloofswêreld. Areas wat nie eksplisiet gaan oor wat in die Bybel staan daaroor nie. Tot op hierdie stadium was daar niks geskryf oor afgodsoffers in enige brief nie, wat Paulus aan die gemeentes moes deel nie. Korinthe het die vraag gevra, en hier is die vraag nou geantwoord. Afgodsoffers, eerstens, wat sê hy oor 'n afgod? Wat sê hy oor 'n afgod? Bestaan 'n afgod? Dis eintlik nie 'n god nie. Dis wat hy sê. So hy sê, dis eintlik nie 'n god nie, so dit is nie eintlik 'n probleem nie. So, hoekom is julle gepla daaroor? Sterk in die geloof beteken dat die woord 'n afgod eintlik net 'n valse god is. Dis nie die ware god nie. So, jy kan nie oortree deur met 'n valse god besig te wees as jy hom nie eens herken. Dis wat hy in wese sê. Goed, so hy gaan nou aan met die gedagte, maar daar's 'n tweede aspek wat in hoofstuk 10 na vore gaan kom. Daarna sal ons kyk. So, ons gaan nou van die begin van 1 Korintiërs 10 af verder lees, maar die gedagte van hoofstuk 8 af word verder gevoer. Hy gaan nie nou praat oor sterk en swak in die geloof nie, maar hy gaan wel praat oor afgodsoffers, of die kos wat gewy word aan die afgode. Hy gaan wel weer daaroor praat. Goed, 1 Korintiërs 10 vanaf vers 1. Die eerste 13 verse gaan wel oor versoekings gaan. Ons gaan na versoekings heel eerste kyk. Vers 1, want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie sou weet nie dat ons, ek gaan weer begin, want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders almal onder die wolk was en almal deur die see gegaan het, en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en almal dieselfde geestelike spys geëet het, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Nou wat sê hy in hierdie 4 verse? Ek wil nie hê dat julle nie moet weet waar ons vaders nie vandaan gekom het nie. Of ek wil hê julle moet weet juis waar ons vaders vandaan gekom het.
Wat onthou u van die uittog uit Egipte en wat onthou u van die wolkolom en die vuurkolom? Wat onthou u van die waters wat gedrink is in die woestyn tog? Goed. Waarvoor was die wolkolom gewees? Buiten dat dit verrigting was. God se teenwoordigheid. So as die wolkolom daar was, wie was teenwoordig? God was teenwoordig. As dit nag geword het en dit word 'n vuurkolom, wie is teenwoordig? God is teenwoordig. 'N Baie belangrike aspek van God se teenwoordigheid is sy veiligheid en dat jy aan hom behoort. Want die frase van die verbond? Wie kan dit vir my gou sê? Ek het 'n hele vraagsessie gedoen oor die verbond hierdie week, so die een wat my kan antwoord is nou besig om met my te praat. Sy het die boekie oor die verbond gelees. Wat is die titel van haar boek? Getroue God, inleiding tot verbondsteologie. Getroue God, inleiding tot verbondsteologie. Kry gerus vir die publikasie, is 'n redelike goeie publikasie. Tannie Susan het hom al aangeskaf. So sy kan vir my sê, om God te ken, beteken hy het homself aan ons bekend gemaak. En dit is wat hierdie eerste vier verse in Wese sê. Aan wie is Israel verbind? Aan God. So wanneer Moses voorgaan en Moses hulle lei, lei hy hulle op grond van wie? Op grond van die Here wat sê, dis wat julle doen. Dis waarin julle gaan. So as die volk nie weet met wie hulle te doen het nie, wanneer die Korintiërs, want dis met wie hy nou hier praat, nie weet met wie hulle te doen het nie, dan sê hy vir hulle, julle te doen met wie? Met die God van julle vaders. Nou, uit watter volk kom die Korinte? Uit die Jode of uit die Grieke? Interessant dat hy sê, julle vaders. Hoekom kan hy dit sê? Hoe kan hy sê dat die Grieke Joodse vaders het? Want vers 4 staan daar. Wat staan in Galasiërs 3 vers 29? Galasiërs 3 vers 29, maak dit ook oop. Die apostel maak snaakse teologiese draai en hy praat met Grieke in Korintiërs en hy sê julle vaders en dan praat hy van die Jode, dan praat hy van die Israeliete. Hoe kan hy sulke spronge maak? En kan ek hom al lees? As jy dan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erf. As jy aan Christus behoort, is jy die nageslag van Abraham. En as jy Abraham se nageslag is, is jou seun Isaac, is jou seun Jakob en is Israel jou boeties. Dan is jy deel van die belofte. Dis wat hy in Galasiërs gee, wanneer hy die verbondsteologie verduidelik. En hy sê dit in vers 4, in 1 Korintiërs 10. En allemaal het dieselfde geestelike drank gedrink, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het. En die rots was Christus. Kom ek lees vir hierdie teks, nou dat ek hierdie paar goed gesê het, uit die 83 vertaling, die betekenis vertaling. Ek wil hê moet die woordeskat hoor, waar die woordeskat so bietjie makliker vir ons gegee word. Broers, ek wil julle daaraan herinner, dat ons voorvaders almal onder die beskerming van die wolk was. Onder die beskerming van die wolk. Wie was die wolk dan? Die wolk was God. En almal veilig deur die see gegaan het, omdat hulle almal vir Moses gevolg het, en hulle is almal in die wolk en in die see gedoop. En die doop is juist simbolies dat hulle die deelagtigheid, dat hulle deelagtig geword het van God se volk en van sy kudde. 3. Almal het dieselfde geestelike voedsel geëet en almal het dieselfde geestelike drank gedrink. Hulle het gedrink uit die geestelike rots wat met hulle saamgegaan het. Die rots was Christus. Hulle het niks ontvang sonder dat Christus met hulle was nie. Want God, Vader, God
die Seun en God die Heilige Gees was met hulle. Dis wat Moses hier sê. Kom ons lees verder, vers 5. Maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestyn. Wie is neergeslaan in die woestyn? Kan jy vir my voorbeelde noem van waar hulle neergeslaan is in die woestyn? Exodus 32, toe hulle die goue kalf aanbid het, toe Moses afkom van die berg, toe die Here hoeveel gedood, toe hulle die gemaalde kalf moes drink. Ongeveer 3000 is dood. Onthou jy toe hulle gesê het, maar ons het nie genoeg kos, genoeg vleis nie. Toe hulle sê, maar ons het nou lus vir vleis. En toe die Here kwartels gee, toe eet hulle, nee, toe is dit nie soos KFC nie, toe is dit baie erger. Toe is dit die lekkerste van lekker, maar toe gaan hulle te ver in die wyse waarop hulle hierdie vleis geëet het. En wat het gebeur met hulle? Hulle het gesterf terwyl hulle die nog in die vleis tussen die tande staan daar geskrywe. Een nummerie. Met die vleis tussen die tande het hulle gesterf. Wat het nog gebeur? As hy? Nummerie? Nummerie wat is daai? Goed. Die tekste wat ons nou na verwys, Exodus 32, staan daar by die volgende kolletjie. Hulle het afgode gedien, Exodus 32 het hulle die goue kalf gedien. Jy sal sien daar by nummerie 25 het hulle gehoereer. Wat beteken hoereer? Rondgeslaap met en seksueel losbandig geleef. Die Here het hulle gedood daar. Israel het God versoek. In nummerie 21 is die gedeelte, nee, dis nummerie 16. Nummerie 16 het hulle gemurmureer. Maar het God versoek in nummerie 21 vers 4 tot 9, daar het hulle ook gesterf. En in nummerie 16 het tannie nou die name genoem Datan en wie? Dis nog die ander man. Maar hulle het Moses se gesag ondermyn. Hulle het gesê, Moses, jy gaan nie ons baas wees nie. Ons gaan nie na jou luister nie. Wat het die Here gedoen? Almal wat opstandig geraak het teen hom, die Here die aarde oopgekloof, en hy, elkeen wat opstandig was, met hulle huisgesin, het in die gat geval, en is dood op daai dag, oor hulle teen Moses in opstand gekom het. Wat het die Here gedoen oor die verloop van tyd? In die swerftog van 40 jaar in Egipte. Hy het baie van die Israeliete laat sterf. Hoekom? Oor hulle teen God in opstand gekom het. Oor hulle teen God in opstand gekom het. Vers 5 sê, maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestyn. Vers 6, en hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie, en wees ook nie afgode dienaars soos sommige van hulle was nie. Soos geskryf is, die volk het gaan sit om te eet en te drink en het opgestaan om te speel, en laat ons nie hoereer soos sommige van hulle gehoereer het nie, en daar het op een dag 23.000 geval. En daai 23.000 het geval in nummerie 25 vers 1 tot 9. Kyk daar wat ek na verwys. In hakkie staan na vers 10 vers 8. By vers 9, en laat ons Christus nie versoek. Nou sê Paulus, ek gaan vinnig hierdeur. Want ek wil hê ons moet vinnig die gedagtelyn sien. Wie is God? Hy is die een wat van die vroegste tye af voorgeloop het. In ons teenwoordigheid was, in ons midde was, ons moes net aan hom gelowig bly. Ons moes net vertrou op sy wil. Maar tog, het die kerk van die Ou Testament, dit is Israel, baie keer afvallig geraak en dinge gedoen wat nie reg is in die oog van die Here nie. En daarvoor moes sommige met hulle lewe betaal, omdat hulle God versoek het.
oor hulle God uitgetart het, oor hulle met God gesprek en 'n ruzie aangegaan het. Wie het gewen? Altyd God. Niemand wen in 'n argument met die Here nie. Want waar is ons kennis en waar is ons vermoë? Waar is ons gesag? Ver onder die Here se. En daarom durf ons nie dit te doen nie. Hoekom sê hy dit vir die Korinte? Hoekom sê hy dit vir die Korinte? Want hy is 'n afgodediens agtergrond wat hy nou hier skets. Want hy het in hoofstuk 8 gepraat oor die afgode. Hy het gepraat oor sy gesag as 'n apostel. Nou gaan hy weer terug na die afgode stelsel toe. Maar hy sê, wie is die God wat ons dien? Daar is net een. So hy gee vir hulle Israëlse konteks, die kerk van die Ou Testamentse konteks. En hy sê, dit is baie maklik om God te probeer uithard met wat hier beskikbaar is in Korinthe. Dit is baie maklik om God te probeer uithard. Dit is baie maklik om met hom 'n speletjie te speel. En vandag in die 21ste eeu is ons as mense nog steeds besig om 'n speletjie te speel. Baie maklik maak ons van kerk 'n speletjie. Ons maak van die kerk 'n ruimte wat ons wil verander in 'n plek wat ons geniet, wat vir ons die lekkerste plek is. Ons vra nie die Here wat wil hy moet daar wees nie. Baie kerk het nou al so ver weg beweeg dat dit nie eens meer saak maak wat die Here daar soek nie. Solank die mense net gelukkig is, is ons gemaklik. Party het al so ver weg beweeg. Wat moet die kerk vandag doen? Nog steeds. Die Here vra, wat wil u hê, Here, moet ons wees? Wat wil u hê, moet ons doen? Hoe wil u ons eredienste hê? Hoe wil u ons aanbidding hê? Hoe wil u ons studies hê, Bybelstudies? Hoe wil u ons aktiwiteite hê? Hoe wil u ons werksaamhede by die kerk hê? Hoe wil u moet ons as 'n kudde van Christus Jesus funksioneer in hierdie dorp? Hoe wil jy met ons dit doen? Wie se eer staan voorop? Daar's 'n sleutel van hierdie hele hoofstuk. Wie se eer staan voorop? Myne? Dink aan die geskiedenis, was dit Israel se eer of God se eer in die woestyn? Altyd God se eer. So wanneer daar gestraf is, wie se eer was aangetas? God se eer. So waarom moes Israel dan betaal daarvoor? Want niemand sal met die Here speel en hom afmaak as 'n klein god nie. Hy is die Almagtige. Daar is nie was nie 'n saak uit te maak anders as dit nie. Ek is die Here, jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Dis hoe hy met hulle begin werk het. Dit daar's geen ander saak uit te maak daaroor nie. En wanneer hy vers 8 en 9 klaar gesê het hier in hierdie teksgedeelte, laat ons Christus nie versoek nie, vers 9. So sommige van hulle gedoen het nie, en hulle het deur die slange omgekom. Giftige slange het hulle gepik en hulle het gesterf. Dit is daardie gedeelte in Numeri 21. Ons lees daarvan in Johannes 3 van vers, nou moet iemand gou help, kyk vir my. Johannes 3 vers hier by 14 rond. Controleer net my gou. Maar dis die Numeri 21 vers 4 tot 9 gedeelte. En vers 14 is soos Moses die slang in die woestyn verhoog het oor die seun van die mens verhoog. Reg. Nou daardie slang wat verhoog was, was weens hierdie saak. Mense sou sterf, maar hoekom het hulle bly lewe? Want hulle is gered deur die genade van God. Maar hulle moes fokus op God se oplossing, nie hulle eie nie. Hulle moes fokus op God se oplossing, nie hulle eie nie. So versoekings wat jy self skep en waarvan jy self moeilikheid veroorsaak, sal met die Here se grootes gesag te doen kry. Vers 10. En moenie murmureer soos sommige van hulle gemurmureer het nie, en hulle deur die verderwer omgekom. Murmureer is daardie 12de, ag daardie Numeri 16 gedeelte. En dan vers 11. Maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Wat sê net daardie 10de en ag 11de en 12de vers
oor die voorbeelde in die geskiedenis van die Bybel. Hoekom is dit vir ons opgeteken? Hoekom is die Ou Testamentiese geskiedenis vir ons daar? Dat jy dit kan lees en sê, die Heer het met sy eie volk, wat hy uitverkies het, so gehandel. As hy met sy kerk, wat hy uitverkies het, ook so handel, hoekom luister ons nie? Dit word vir ons gegee, daar is een wyse waarop God hanteer word, en daar is een wyse tot redding, gehoorsaamheid aan die Almagtige God. Geloof in die Almagtige God. In geen ander stelsel is daar redding nie. Slegs geloof in die Almagtige. Daar is geen ander stelsel nie. So daarom, hy wat meen dat hy staan, moet besop dat hy nie val nie. Hy wat self geregtig of eie geregtig probeer staan en sê, ek sal myself reg opkry, ek sal myself na die verlossingspad vat, moet besop dat hy nie val nie. Hy wat dink hy kan staan, staan nie op eie krag nie. Ons staan as gevolg van die krag van Christus en daarom vers 13. En hier is 'n baie belangrike tekst, dis een yskas tekst, vers 13. Wat is 'n yskas tekst? Jy sit hom op die yskas, jy elke dag daar moet verbystap en sê, ek moet dit onthou. Want as ek dit onthou, en ek sit vers 12 by, en ek lees vers 13, onthou ek, staan ek op my eie krag, of staan ek in die krag van die Here? Staan ek in Korinthe as 'n gemeentelid van hierdie gemeente wat die Here hier geplaas het, in 'n baie moeilike stad in hierdie wêreld, staan ek omdat ek op my eie krag staan, of staan ek omdat die Here my staande hou? Vergeet van Korinthe, kom na die Here, en vra dieselfde vraag, staan ek in hierdie dorp, staan ek in hierdie plek waar ek nou woon, omdat ek so sterk geword het, of staan ek hier omdat ek sterk gemaak is, oor ek deur al die paaie heen moes reis tot waar ek nou gekom het, dat ek op hierdie plek kan kom, met een ding voor oor, die Heer het my gelei tot hier. Staan ek as gevolg daarvan hier. En as het so is, wat sê vers 13? Vers 13 sê, geen versoeking het julle aangegryp nie, behalwe menslike. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat, dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Saam met die versoeking sal hy die uitkoms gee. Want elke versoeking is 'n menslike. Jakobus praat daarvan, as hy sê, God het jou nie versoek nie, hy het jouself versoek. Israel het gekyk na die afgodediens en gesê, ons wil dit doen. Eksodus 32. Hierdie man het besluit, ons gaan teen Moses beklei. Hulle wou dit doen. Dit is 'n menslike versoeking oor magsbeheptheid. Elke ding wat ons raak sien in die geskiedenis, is menslike versoekings. Maar wat doen die Here as hy vir ons selfbeheersing gee? Kyk na Galasiërs 5:22. As selfbeheersing deel is van die vrug van die Gees van God, word dit vir die gelowige moontlik om selfbeheersing te hê en te kan weerstaan dit wat ons as 'n menslike versoeking aangryp. Dat ons meegesleep word deur ons eie begeerlikhede. Dis wat Jakobus 1 sê. En dat ons selfbeheersing deur die kragtige werk van die Gees moontlik is om te sê, nee, ek gaan dit nie doen nie. Of ek gaan wegbeweeg daarvan. Of ek gaan dit los. Dis 'n belangrike deel. Geen versoeking is groter as die krag wat die Here gegee het vir sy kerk. Nou Korinthe, as daar nou 'n stad van versoekings was Korinthe nou een van daai stede. Dit is nou nogal, dis soos Las Vegas. As jy die liggies probeer vermy, gaan jy sukkel. Jy gaan sukkel om die liggies te vermy. Jy gaan sukkel om die dobbelhuise te vermy. Jy gaan sukkel om in so 'n stad nie met begeerlikheid rond te loop nie. Jy moet maar liever nie rondloop nie, want die stad gaan net oor een ding. Begeerlikheid. Hy word so geadverteer, hy word so tentoongestel. So dis hoe die wêreld vir ons lyk. So vers 1 tot 10 van hierdie eerste gedeelte gaan oor hoe gaan ons versoekinge hanteer en waar is God in hierdie hele saak? Want versoeking is nou die eerste punt van hierdie hoofstuk.
Want waar staan jy in terme van versoeking? Staan jy op jou eie krag? Of staan jy in die Here? Dis die eerste vraag wat 'n mens moet antwoord as jy die eerste 10, 13 verse gelees het. Waar staan ek nou? Staan ek op my eie? Of hou ek aan die Here vas? Of besef ek, hy hou my met in dien vas? Maar staan ek omdat ek weet ek staan in sy krag en deur sy krag? Want nou kom die volgende deel van die hoofstuk, vers 14. Daarom, my geliefdes, want daarom is rede, hè? So jy staan en die versoekings gaan daar wees. Wie het al 'n dag verbygegaan wat jy nie 'n versoeking beleef het nie? Wat jy nie 'n keuse moes maak nie? Praat nie van sjokolade nie, praat van meer as dit hoor. Dis wat 'n mens moet nee voorsê, dit wat 'n mens moet vermy, moet 'n keuse maak. Baie keer moet jy 'n keuse maak. Vir die Here of teen die Here? Vir my wil of die Here se wil? Ek moet baie keer hierdie keuses maak. Daarom, my geliefdes, vers 14. Vlug vir die afgodediens. Vlug. Wat beteken vlug? Vir my is goed, hardloop weg. Is nog beter, hè? Hardloop weg. So, hoe lyk dit as iemand vlug? Jy sien sy agterkant in die stof staan soos hy hardloop, hè? As dit weg is, as jy vlug in 'n oorlogssituasie, dan maak jy so gou jy kan dat jy wegkom. Dan sê in vers 15, ek spreek soos met verstandige mense. Oordeel self wat ek sê. Nou, as hy met 'n verstandige mens praat, wat bedoel hy daarmee? Ek praat soos met verstandige mense. Wat is 'n verstandige mens? Kom ons hoor wat sê die 83 vertaling daar op daardie woord in vers 15. Kyk wat sê hy daar, moet hulle hom vertaal. Vers 15 staan daar, ek praat met julle as verstandige mense. As iemand verstand het, wat doen hy? Hy dink 'n bietjie. Hy sluit nie sy brein af nie, maar hy sluit sy brein oop. Hy aktiveer sy kop, aktiveer sy brein, sy verstand. Hoekom moet jy jou verstand gebruik? As iemand sommer net onoordeelkundig iets doen, het hulle gedink daaroor of het hulle net gevoel hulle doen die regte ding? Wie het al 'n emosionele besluit geneem? Hande op, wie het al 'n emosionele besluit geneem? Was dit lekker? Goed, die vraag was, is dit lekker? Dit is lekker. Was dit 'n goeie besluit? Meeste van die tyd, ongelukkig, is emosionele besluite nie die verstandigste besluite nie. Hoor die verskil. 'N verstandige besluit is 'n besluit wat jy dan nou meer bietjie denke daarin gesit het, probeer om objektief, onemosioneel te kyk na die saak en dan te besluit. Kan jy hoor dit meer tyd nodig? As jy verstandig wil optree, het jy meer tyd nodig. As jy emosioneel optree, het jy gewoonlik baie min tyd nodig, want dit lyk goed, ons gaan daaroor. Het jy geweet, ons neem almal besluite op grond van gevoel, eintlik. Baie min het ons nie op gevoel besluit nie. Hoekom sê ek so? Wie voel hulle neem net besluite op denke? As ek het klaar besluit het, dan volg die gevoel. Dit is baie keer so om, né? As ek het klaar besluit het, dan voel ek goed of ek voel sleg. Ek voel skuldig. Hoeveel emosies is daar rondom 'n kooptransaksie? Wil jy raai? Hoeveel emosies dink jy is daar rondom 'n kooptransaksie? As nie reg en 'n verkeerde antwoord op dit nie. Hoeveel emosies is daar? As ek vir 'n vrou vra, sal seker sê, ek weet nie. Hoe kan jy voel oor 'n kooptransaksie? Goed of sleg? Gelukkig. Gemaklik. Maar elke ding wat 'n mens besluit het 'n emosionele effek. Jy het geweet. Ons het 'n emosionele effek. Want jy gaan, daar gaan iets gebeur. Op elke besluit wat jy neem, is daar 'n emosionele effek. Hoekom maak koop vir manne moeg en vir vroue glad nie? Ek grap net, dit is nie deel van die Bybelstudie nie.
Wanneer iemand besluiteloos is, hoekom maak dit die man moeg as hy nie besluiteloos is nie? Of hoekom maak dit die vrou moeg as sy nie besluiteloos is nie? Want hulle het lankal besluit, hoekom maak jy nie net die besluit nie? Ons is nou moeg om deur jou proses van sukkel om te besluit te gaan. Reg. Daar is emosionaliteit aan baie dinge. Maar verstandigheid is meestal 'n saak van jy probeer bietjie terugstaan en dink bietjie waaroor gaan dit. Vat 'n bietjie tyd. Paulus vra vir die mense om hier moenie emosioneel raak oor wat ons nou gaan praat nie. Is die geloofsake in 'n gemeente baie keer emosioneel? Die moeilikste goed wat ons mee werk, is dit baie keer emosioneel. Ja, en maak, as ons emosionaliteit in 'n besluit begin inbring, word dit makliker of moeiliker om die besluit te neem? Makliker? Nee, moeiliker. Hoe meer emosie ek inbring, hoe meer gebrek aan objektiviteit gaan daar wees. So, eintlik moet jy minder emosie by 'n besluit sit, sodat jy die regte verstandige besluit kan neem. As jy geld besluit te neem, neem jy dit direk op die dag van die dood van 'n persoon, of neem jy dit so rukkie na die tyd? As jy 'n geliefde verloor en jy moet 'n finansiële besluit neem, is dit goed om dit op daardie dag te neem, of 'n bietjie later? Definitief later, want op daardie dag is jy emosioneel betrokke. En jy moet bietjie wegstaan om sinvol finansieel te kan besluit. Dit sê elke makelaar, dit sê elke eksekuteur. Dit sê almal wat daarmee werk. Hoekom? Want ons is emosioneel betrokke. Reg. So wanneer dit gaan oor moeilike goed in 'n gemeente, moet ons nie emosioneel raak nie. Ons moet nooit emosioneel raak. Ons kan passievol raak daaroor, maar ons moet seker maak dat ons besluit nie as gevolg van iemand se passie of iemand se emosie geneem word nie. Ons moet dink waaroor besluit ons. Nou wanneer hy sê, ek sê vir julle, ek praat met julle soos met verstandige mense, oordeel self. Nou wat beteken die woordjie oordeel? Weeg. Weeg dit nou, né? Dis gesonde oordeel. Gebruik jy verstand en oordeel. Kyk nou self. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie? Van wat word hier gepraat? Van die nagmaalsteken, die wyn, die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie? Wat 'n teken is dit? Die teken van die brood, ook by die nagmaal. Omdat dit een brood is, is ons almal een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. So wat doen hy met die tekens? Hy gee vir ons in daardie drie verse, die vers 16 en die vers 17, gee vir ons die twee tekens, en hy sê ons gemeenskap is met die bloed van Christus en ons gemeenskap is met die liggaam van Christus. Dan sê in vers 18, let op Israel, na die vlees, het die wat die offers eet nie gemeenskap altaar nie, wie eet die offers? Let op Israel, na die vlees, het die wat die offers eet nie gemeenskap met die altaar nie. Die antwoord is ja, hulle het gemeenskap met die altaar. So kyk gou na die offer. As jy nou nie die studie gedoen het oor die offers nie, sou jy nou verlore gewees het. Kan jy sien hoe handig die offerstelsel nou is om ons iets daarvan verstaan. Wie mag die offers eet? Die priesters. Nadat dit geheilig is. So watter offers kon hulle eet? Dankoffer, sondoffer en hulle kon die skuldoffer kon hulle van eet. So wat het gebeur as hulle van die offer geëet het? Veral met die dankoffer wat 'n gemeenskapsoffer was, het hulle deel aan dit wat die offer gebring het. Wat het die offer gebring? Versoening tussen God en mens. Dit het dit gebring. So wanneer ons na die versoeningswerk van die nagmaalstekens kyk, wat sy versoening het die liggaam van Christus se breek, ag die gebreekte liggaam van Christus en die gestorte bloed van Christus gehad met ons verhouding tot God? Versoening. So wanneer Israel in die Ou Testamentiese stelsel van aanbidding die offerstelsel gebruik om deur die bloed heen versoening tot God te kry, het ons dieselfde gekry. So wil jy gebruik jou verstand, sien die nagmaal, sien die offerstelsel van Israel, dan sê hy, wat sê ek dan?
dat 'n afgod iets is, dat 'n afgodder, afgodsoffers iets is. Kom ek herhaal dit. Dat, wat sê ek dan? Dat 'n afgod iets is, of dat 'n afgodsoffer iets is? Nee. Maar dat die heidene wat dit offer, aan duivels offer, en nie aan God nie. En ek wil nie hê dat jy met die duivels gemeenskap moet hou nie. As jy die nagmaal gebruik, en hier is die sleutel van hierdie teks, as jy die nagmaal gebruik, en het gaan nie oor Christus nie, oor wie gaan dit? Nee, dan gaan dit oor iets anders. So die fokus op die nagmaal, en dis een van die redes hoekom ons nagmaal geslote is. Want as jy nie kan onderskei wat die teken van die brood beteken, en jy kan nie onderskei wat die teken van die wyn beteken nie, word dit brood en wyn, en jou idee daaroor, dan sit af godsdienst. Want jy kan nie sien dat het oor Christus gaan nie. Dan is jy met afgodsdienst besig. As jy nie afgesonderde priester was, kon jy nie van die offervleis eet nie. Want jy was nie toegelaat nie. Kan jy hoor waar is die toelating? En waar is die begrip van waarmee jy besig is? Slegs hulle wat afgesonder was tot diens, kon van die offers eet. Slegs Christene wat onderskei van die liggaam van Christus en weet waarom ons die nagmaal gebruik, kan die tekens gebruik. Maar wanneer jy by afgodediens betrokke raak, nou is ek in Korinthe, nou is ek in die stad Korinthe, nou word afgodsoffervleis bedien by 'n afgodsofferfees en ek gaan eet nou van die vleis by 'n amptelike aanbiddingsdiens. Nou het ek moeilikheid. Want nou is dit nie maar net vleis wat ek in die dorp of in die stad eet nie. Dis by 'n fees. Dis by 'n aanbiddingsgeleentheid. Nou is ek deel van die aanbidding. Nou kan ek dit nie eet nie. Wat is die verskil tussen hoofstuk 8 se eet van afgodsoffer vleis en hierdie een? Wat is die verskil? Kan jy die verskil hoor? Een is in die algemeen en een is by 'n amptelike fees. Een is by 'n amptelike aanbiddingsgeleentheid, een is nie by 'n amptelike aanbiddingsgeleentheid nie. Een is by 'n ritueel. Kan ek enige plek, enige seremonie deel met enige iets wat eintlik 'n aanbiddingsgeleentheid is? Kan ek dit sommer net gaan bywoon en dit sommer net saam geniet? Hierdie stelling wat ons sê, almal is welkom om die nagmaal saam met ons te geniet. Dis 'n feestmaal wat ons almal saam geniet. Is dit wat dit is? Kan jy hoor, ons is nie met daardie ding besig nie. So nou kom die een wat niks van Christus ken nie, hy kom gebruik nagmaal en sê, oh, is 'n wonderlike maaltijd, ek hou van die brood, is nog 'n lekker smaak. Lekker wyn hierdie hoor. Waarom is ons besig? Hoor jy dit? Erger nog, nou kom die kinders en papa, hier is my broodjie, hier is my vrugtesap. En nou doen ek wat met Christus se liggaam? Hoor jy die verskil? Nou is dit 'n feestmaal van heidendom, wat glad nie weet waarmee ons besig is nie. Dis net 'n speelietjie. En daar lê die erns van die nagmaal op die tafel in die Here. Nie in Korinthe nie, nie op ander plekke nie, maar in ons raamwerk van waarom moet ons versigtiger wees met hierdie goed wat in die kerk van Jesus Christus ingestel is. As die Nederlandse geloofsbelijdenis praat van die kenmerke van die ware kerk, dan is een van daardie kenmerke, en is die tweede kenmerk, die in die gebruik van die sakrament, of die gebruik van die sakrament is soos Christus dit ingestel het. Dat ons verstaan dat dit 'n gedagtenismaaltyd is. En dat ons dit sien in die lig wat hy dit ingestel het. As die kerk daaraan versaak dat ons dit moet in plek hou, soos Christus dit ingestel het, dan word die nagmaal 'n ander ding as wat Christus dit gemaak het. En dis 'n belangrike deel. So kom ons maak net hierdie stukkie klaar. So hy gee vir ons, begin eers met die nagmaal, dan gaan hy oor na die offers van Israel, en dan gaan hy oor na die konteks van Korinthe. En hy sê,
sê ek dat 'n afgod iets is, of dat 'n afgodsoffer iets is, en hy sê nee. Die afgodsoffer is nie iets nie, maar die aanbidding en die wyding van daardie offer aan die afgod, dit is verkeerd. Want hy sê, ek wil nie hê dat julle met die duiwels gemeenskap moet hou nie. Julle kan nie, vers 21, nie die beker van die Here drink en ook die beker van die duiwels nie. Julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die duiwels nie. Of wil ons die ywer van die Here opwek, is ons miskien sterker as hy? Nou kom daar die versoekingskomponent van die vorige deel, kom dan nou ter sprake. Wil ons die Here nou versoek, deur te sê, ag, ons kan maar enige iets doen, maak nie saak wat ons doen nie, ons kan die Here maar so versoek, deur selfs die nagmaal in 'n afgodsofferfees te verander, of te deel aan die afgodsofferfees, en te sê, dis maar soos ons nagmaal, want mense doen dit graag in die moderne tyd. Ag, dis maar soos het ons het ook doen, dit is bietjie anders, maar dit is vanmiddag met dieselfde. Is dit dieselfde? Nee, want die fokus is nie dieselfde. En daarom is daar 'n probleem. Goed, so dis die tweede deel. Derde deel. Vanaf vers 23. So die waarskuwing was aan die einde van 13, ons moet die Here nie versoek nie. Elke versoeking wat daar is, sal hy vir ons 'n oplossing gee. Die tweede deel se afsluiting was, moenie die Here versoek met dit wat beskikbaar is. En dan die derde deel begin dan so, en hy gaan aan by vers 23. Alles is my geoorloof, maar alles is nie nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar alles stig nie. Hierdie is baie belangrik. Jy ken daardie vers wat Paulus ook skryf, beproef alles, maar behou die goeie. Mense is lief om te sê, ag, beproef alles man, beproef alles. En behou die goeie, dat ons maar alles moet gaan toets, alles moet gaan probeer, alles moet gaan deurwerk. Hierdie vers is harder as daardie vers, nê? Jy hoor hom. Alles is my geoorloof. Met ander woorde, wat beteken geoorloof? Ek wil dit lees in die 83. Dis vers 23. Vers 23 lees in 83 so. Daar is mense wat sê alles is geoorloof, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is geoorloof, sê hulle, ja, maar alles is nie opbouend nie. Alles is geoorloof, maar alles is nie heilsaam nie. Wanneer is iets heilsaam? Is ook 'n ou woord eintlik al. Die woord heilsaam is baie oud. Alhoewel in 83 was dit seker vars. Wat is heilsaam? Goed vir jou. Alles is jou geoorloof, maar alles is nie goed vir jou nie. Hoeveel sjokolade is goed vir jou? Almal kan sjokolade eet, maar daar is 'n perk wat ons moet bereik. Dan is dit nie meer vir jou goed nie. Was dit vir ons goed aan die begin af? Party sal sê nee, glad nie. Party sê ja, verseker, dit is vir ons goed genoeg. Party kan baie eet, party kan nie. En so het alles in op sigself is alles nie noodwendig sleg nie. Maar daar's 'n perk. Dit word gesê van drank. Drank is nie noodwendig sleg nie, maar daar's 'n perk. Baie kos is nie noodwendig sleg nie, maar daar's 'n perk. Selfs die gesondste kos het 'n perk. Alles het 'n perk. So alles is geoorloof, beteken alles kan werk. Maar alles is nie vir jou goed nie. En tweedens, alles is nie opbouend nie. En dit is nogal 'n belangrike beginsel van die Christendom. Wanneer jy aan iets raak, of as jy met iets begin besig raak, maak seker dis vir jou opbouend. Maak seker dit kan vir jou iets beteken. Want ons vra baie keer die vraag nie meer nie. Is dit waarmee ons besig is? En ek wil hierdie met 'n vraag wees in ons gemoed, oor ons gemeentelike werk. Oor dit wat ons doen van dag tot dag. Maar gaan verder, gaan nog terug. Gaan na jou huis toe en vat jou lewe vir 'n week en gaan kyk wat alles gedoen word en vra die vraag, is dit wat ek mee besig was hierdie week vir my opbouend? Dis 'n goeie vraag om te vra, selfondersoek en te wonder waar gaan ons nou heen? Is dit waarmee ek besig was vir my goed, met ander woorde, heilsaam, en opbouend. Sal dit my laat sterker word
En dan moet my vraag altyd wees, in watter opsig? Sterker in wat? Die vraag is sterker in wie? Sal hierdie my geloof versterk? Sal het my waardevol maak vir my medegelowiges? Sal het my waardevol maak vir die gemeente opzet, vir medegelowiges by die huis? Sal het my waardevol maak vir my mede inwoners in die huis? My huisgesin, mense wat aan my verbonde is. Want as ek dit, hierdie beginsel toets wat die Bybel vir my gee, gaan ek baie dinge kan vra. As ek bydra tot leed, moet ek vra, hoekom doen ek dit? Wat wil ek hê moet uiteindelik gebeur? As ek al hoe meer skade maak, wat gaan dit gebeur? Wat gaan dit veroorsaak? Iets gaan breek. Die stelsel gaan breek. Is ek die oorsaak van die breek van die stelsel? Wat nou skoolie, is nou meer as een skoolie hierdie vanaand. Alles wat ek doen op 'n week tot week basis, doen iets vir my by die skool, in my skoolwerk. As ek aanhou met dit, maak dit my sterker of maak dit my swakker? As ek aanhou daarmee, maak dit my sterker. As ek leer, maak dit my sterker. As ek nie leer nie, wat maak dit met my? Maak jou swakker, né? Reg. Hy speel nou instrument, party van ons het ander stokperkies. Hoe meer ek oefen aan dit wat ek doen, wat word dit in my mondering? Wat word dit in my vaardighede? Dit word toegevoeg as 'n vaardigheid. En as ek dit ophou doen, dan verloor ek die vaardigheid. Wie het al 'n taal aangeleer en te min gepraat en toe opgehou om daai taal te praat want ek kon eenvoudig nie meer die woordeskat onthou nie. Ek kon net nie meer dit praat nie. Wie het dit al reg gekry? Ek het dit al reg gekry. As jy nie besig is met iets nie, dan verloor jy dit. En so werk dit met alles. Alles is my geoordeel. Ek kan met baie goed besig wees, maar wat is werklik nuttig? En as die kerk dit moet vra, soos wat dit hier gevra word, is dit nogal baie belangrik. Ek lees weer 23. Alles is my geoordeel, maar alles is nie nuttig nie. Alles is my geoordeel, maar alles stig nie. En stig beteken, bou nie op nie. Stig beteken letterlik opbou. 24. Laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar elkeen die voordeel van 'n ander. Dis die teks wat jy in Filippense 2 vers 3 en 4 sal lees. Laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar die van 'n ander. 25. Eet alles wat aan die slaghuis verkoop word sonder om navraag te doen ter wille van die gewete. Want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Strook dit met wat hy gesê het in hoofstuk 8. Eet alle vleis wat in die stad beskikbaar is. Dis onvaarbaar, né? Hy het dit gesê in daardie hoofstuk, hy sê dit nog steeds. Jy het alles wat in die slaghuis verkoop word sonder navraag te doen ter wille van die gewete. En jy weet nie dis vir afgod geoffer nie, dan eet jy dit want dit is vleis wat beskikbaar is. Dis nie 'n seremonie nie, daarom is dit nie gaan dit nie jou gewete hoef aan te tas nie. Want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. 27 en as een van die ongelowiges julle nooi, luister mooi. Vers 27, en as een van die ongelowiges julle nooi, en julle is gewillig om te gaan, eet dan alles wat julle voorgesit word, sonder om navraag te doen, ter wille van die gewete. Nou word ek genooi vir 'n braai, vir 'n ete, nie vir 'n aanbiddingssessie nie. Dan eet ek wat? Alles. Sonder dat ek navraag doen, waar kom dit vandaan? Selfe storie, as ek weet, dan tas dit my gewete aan. As ek bekommerd is daaroor, maar die persoon saam week het eet, is nie geplaat daaroor nie, dan moet dit my ook nie plan nie, want daar is nie iets soos 'n afgod nie. Dis die beginsel wat hier geld. As ek bid daarvoor, is die saak reg voor die Here. 28, maar as iemand aan julle sê, dit is afgodsoffer, moet dit dan nie eet nie, ter wille van hom wat dit te kenne gegee het, en ter wille van die gewete, want die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. So waaroor gaan dit? As iemand sê, dis 'n afgodsoffer, dan gaaf, dan eet ons nie. As dit nie 'n probleem is nie, dan eet ons dit wel. So wat is die beginsel? Swak en sterk in die geloof. As dit 'n probleem is vir iemand, dat dit 'n afgodsoffer is, dan laat ons dit liever, dan eet ons dit nie. Dit gaan oor swak in die geloof. Vers 29, ek bedoel die gewete, nie van jouself nie, maar van die ander, want waarom word my vryheid geoordeel deur 'n ander se gewete? En as ek iets met danksegging geniet,
Waarom word ek belaster oor iets waarvoor ek dank? Hoor jy die danksegging? Dis die gebed. 31, of jylle dan eet en of drink of enig iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Wees geen oorsaak van struikeling vir Jode of Grieke of vir die gemeente van God nie, net soos ek allemaal in alles behaag en nie my eie voordeel soek nie, maar die van baie, sodat hulle gered kan word. Wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. So wat sê hy? Die klem is hier, op wie moet die fokus wees? Christus. Wie moet verheerlik word in my eet van die offer, vleis, of van die vleis in Korinthe? Christus. Wie moet verheerlik word as ek het nie eet nie? Christus. So of ek het nou eet en of ek het nie eet nie, wie moet ek verheerlik? Christus. Dit bly die fokuspunt. So waar ek dan die besluite moet neem, en nou het ons al gepraat oor goed soos halal en ander kosse wat vandag beskikbaar is. As iemand geplaas daarmee, en kan sien as 'n gewetensvroeging, dan eet ek ook nie, saam met daardie persoon. Terwille van eensgesindheid in die geloof. Bestaan halal, regtig? Bestaan dit regtig? As 'n God? Is dit 'n God? Wat vir my 'n probleem hoef te wees, as ek gedank het, hier staan dit, as ek gedank het, kan ek het eet? Ja, kan. Is nog 'n twyfel. Kan ek het eet? Hoekom nie? Net as ek gedank het. As ek gedank het, kan ek het eet. Hoekom? Christus sê, dit nie dit wat ingaan maak my onrein nie, maar wat uitgaan maak my onrein. Dit bly die beginsel. Dit is die beginsel waarop Paulus dan funksioneer. Daar is net een God, en hy skepper oor die ganse heelal. Alles wat hy gemaakt het, is geoorloof om te eet. Hoekom? Want hy het vir ons gegee om te eet. Ons dank hom dus daarvoor. Is daar een God groter as hy? Daar is nie. Daar is nie. En die versoekings wat in die stad Korinthe is, en die sluit ek dan nou af, die versoekings wat daar in die stad Korinthe is, gaan juist daaroor, dat baie afgodsoffer vleis beskikbaar is. Want daar is amper geen offer wat nie slag is toe gaan nie. So jy sal nie eintlik weet wat er is nou afgodoffer en wat is nie. En daarom, as jy nie weet wat het is nie, kan jy dit eet. As dit in 'n ceremonie gebruik word en jy is deel van die ceremonie, kom weg dan. Het is nie geoorloof om daar die maaltyd te geniet nie. Maar buiten die context, heeltemal aanvaardbaar. Goed. En ek vraag of opmerking oor daardie gedeelte. Reg. So jy sit nou van hoofstuk 8 en hoofstuk 10 aan mekaar. Want dit is waar sy antwoord nou 'n tweede deel gekry het. En dit gaan nou oor die verheerliking van God. Ons kyk na die vraagie vinnig. Aan die einde van bladsy 16. Ons leef vandag in 'n wêreld wat nie erken dat daar slegs een God is nie. Is dit vandag nog so? Dit was in hierdie jaar toe ek het opgestel het ook so. 'N spektrum van gode word erken en van die Christen word verwag om alle godsdienste te verdra. Ons leef onder die denkstroom van godsdienstvryheid en alle godsdienste verdien 'n plek daarvolgens. In watter lig word verdraagsaamheid gestel in die lig van 1 Korintiërs 10 vers 23 tot 33? Dis die laaste gedeelte. Wat is die konteks van godsdienstvryheid in die taak van Korinthe? Erken God alle gode? Dis nogal 'n vraag, né? Is die Christen veronderstel om so verdraagsaam teenoor alle gode te wees, deur hulle ook te verheerlik? Hoekom doen ons dit dan in Suid-Afrika? Jy het seker 'n vak wat hulle noem lewensoriëntering. Hulle leer ons daar in besonder, dat ons alle godsdienste moet eer, die God van die moslim, Allah, moet erken, en multigodsdienste moet aanvaar, as geoorloof. En dieselfde respek aan daardie godsdienst, en aan die gelowiges te gee, as aan die God wat jy dien.
Hulle is maar op dieselfde vlak. Hulle word eintlik op die rak geplaas en die Christense God en die Moslemse God en die Hindoese God en die Boeddhistiese gode, eintlik het Hindoes net so baie. En die Boeddhistiese God word op dieselfde vlak geplaas as Christus. Dis godsdienstvryheid. Maar nog erger. Godsdienstvryheid in Suid-Afrika was erg in die jaar toe ek hierdie gedoen het. Dis nou nog erger. Jy kan vir al die gode plek maak, maar jy mag nie sê dat die Christendom alleen reg is. As jy dit waag doen, is daar groot sports in die werksplek. Daar is groot sports in die skool. Daar is groot sports. Jy mag nie verhewe wees bo die ander. Godsdienstvryheid is eintlik nou al so. Almal mag afkry. Op Vrydag gaan by die moslimkindertjies. Die Christen mag nêrens hulle Christelike vakansie daar vier nie. Hulle mag nie afkry daarvoor nie. Wat gebeur in Ramadan? Kom al die moslimkinders skool toe. OK. Want Ramadan is 'n fees wat hulle in die dag weerhou van voedsel en begeerlikhede. Reg? Dis 'n Ramadan, dis 'n fees van die moslims, dis 'n week lank. Ons kan nie eens Pinksterdienste in skooltyd hou nie. Ons kan dit nie doen nie. Ons mag net verdraagsaam wees teenoor alle godsdienste, maar wanneer dit kom by die Christendom, is die wêreld baie duidelik. Julle is nie spesiaal nie. Julle kan dit nie doen nie. Jy moet erkenning gee. Die pas afgelope Olimpiese Spele is die God van die Christendom verafskuw en verguis. En almal is gemaklik daarmee. Geen ander godheid sou op daardie verhoog so uitgebuit kon word en aanvaarbaar geag geword het. Dis waar ons nou staan. Dis baie maklik om eerder die Christen te stamp en te stoot en te martel as om te sê, nee, hy mag aanbid soos hy wil. Sy mag aanbid soos hy wil. Dit word nie toegelaat nie. Godsdienstvryheid bestaan nie, geliefdes. Godsdienstvryheid bestaan nie. Dis net vryheid vir al die godsdienste met die gebrek aan Christelike heerskappy. Daar mag nie Christelike heerskappy wees nie. Verder mag al die gode regeer. Christus mag nie. Hy moet eintlik een kant toe geskuif word. Gaan toets dit. Gaan toets hierdie standpunt. Jy kan enigiets sê, solank jy net nie sê Christus is koning nie. Dis nogal 'n hartseer tyd. En dit word net erger. Goed. So dis die tyd toffie waarmee ons te doen het. Die vraag is steeds, is 1 Korintiërs 10 vers 13 in die Bybel staan, is daar vir ons krisisse met oplossings? Verseker. Saam met die krisis is daar vir ons 'n uitkoms. Ons sal dit kan verdra. Ons sal dit kan verdra. Want wie is ons koning? Christus is. Goed. So maak jy saak hoe die stad lyk nie. Of het Korinthe is, Johannesburg is, Kaapstad is, Las Vegas is, noem dit. Daar is nie 'n stad in hierdie wêreld wat Christus nie verower het nie. Want hy is nog steeds die koning van die wêreld. Goed. Enige vraag? Seker. As daardie ander godsdienste dan besef, hulle is reg, besef hulle dat hulle, as ons dan ander aanstoot gee, deur ons Christenskap, besef hulle dat hulle ook kan aanstoot gee. Hulle gee nie om nie. Dis amper die hele ding. Dis die moeilike ding. Die vraag is, ons verstaan ons gee aanstoot, want ons sê ons is alleen reg. Hulle sê hulle is alleen reg. Maar hulle mag dit sê en ons mag dit nie sê. Ek tel die wanbalans op. En dit is wat pla. Hulle gee nie om nie. 'N moslim se uitgangspunt is dit. Hy wil jou tot bekering roep. Hulle noem die Christene infidels. Ras name vir ons van die moslimse kant af. Hulle wil ons uitwis van die aarde af verwyder. Hulle is met ons baie aggressief. Jy verstaan nie regtig hoe aggressief die moslim teenoor die Christendom is nie.
waar islamitiese staat en hierdie stelsels bestaan, die moslim het nie tyd vir die christendom nie. Nie, nie so bietjie nie. Ons het met baie gematigde moslims te doen in hierdie land. Maar jy moet verstaan, die stryd is geweldig. Ja, dis, die islam teenoor christendom stryd is geweldig. Dis nie 'n ligte enetjie nie. En jy moet verstaan, jy sien dit, 'n baie klein hoeveelheid moslims in Suid-Afrika regeer 'n baie groot deel van Suid-Afrika. Ons sit met baie moeilikheid rondom die stryd tussen Christen en Islam. Maar goed, dis 'n saak waarvoor jy moet bid, né? Dat ons nog steeds in Christus die krag sal behou om staande te bly ten spyte van die dreigemente en die stryd. Want nêrens sal die afgod oorwin. Nêrens sal die ander godheid en die valse godsdiens oorwin nie. Hulle sal ons probeer doodmaak. Wat sal hulle oorwin? Nee. Uiteindelik staan Openbaring so duidelik, so helder, daar is net een oorwinnaar en dis die een op die wit perd. En hulle kan doen wat hulle wil, hulle kan hom nie vernietig.